Nou, volgend praat ons oor, dit is dit, om ander lief te hê. Nou, Jesus het gesê, die hele Bijbel kan in één gedachte opgesom word, het ons gehoor, jy moet die Heere jou God lief hê, met jou hele hart, jou hele siel, verstand, kracht, en jou naaste, soos jouself. So met ander woorde, dit is liefde vir God, liefde vir mekaar, liefde vir jouself. Nou hierdie liefde, wat hiervan gepraat word, na God toe, na myself toe, na ander mense toe, is in mekaar, in geweef. Dit kan nie losgemaak word van mekaar af nie. Is afhankelijk van mekaar. Jy kan eindelijk aan God net lief hê as jy sy liefde eers ervaar het en aanvaar het in jou liefde. Maar jy kan ook die ander lief hê as jy nie eers jouself lief het nie. Blaai saam met my na 1 Korintiërs 13 toe. En ons gaan daar lees van vers 4, maar ek gaan het vir jou die boodskap uitlees, wat een meer moderne Afrikaans het vir ons vertaal. So, 1 Korintiërs 13, jy het al baie hierdie tekstvers gehoor. Ek glo my, ek weet. Het al dit op die trouwens gehoor? Ek dink al siekes van julle wat selfs al op die begrafenis het dit al gehoor het, en dan ook in die kerk. Maar elke keer is daar toch iets niets uit Godse woord uit, wat hy met ons wil deel. Nou sê hy uit die boodskap uit. Om ander lief te hê beteken om nooit iemand sleg te behandel wat jou irriteer nie. Om altyd mense so te hanteer dat hulle graag by jou wil wees sonder om bang te wees dat jy hulle sleg sal behandel. Om ander mense dit wat hulle het of kry te gun sonder om lelik daaroor te wees as hulle dinge het wat jy nie het nie. Om nie heeltyd oor jouself te praat of te spog nie. Om nie heeltyd te maak asof jy soveel beter as ander mense is nie. Om nie ongeskik te wees nie, maar jou so te gedra dat ander nie ongemaklik saam met jou voel nie. Om nie net heeltyd aan jouself en jou eie voordeel te dink nie. Om nie sommer vir niks kwaad te word nie. Ek dink ons sukkel met daai een, hè. Om nie elke liewe dingetjie wat iemand verkeerd doen te onthou sodat jy hom of haar kan terugkry nie. Maar liefde het ook grense. Liefde kan nooit kant kies vir dinge wat verkeerd is nie. Net so sal liefde altyd net bly wees oor dit wat regtig gebeur soos wat God het bedoel het. Liefde beskerm waar mense beskerming nodig het. Liefde glo altyd die beste van ander mense en verwag dit ook van hulle. Liefde ken ook geen einde nie. Liefde is nie iets wat een mens kan opgebruik en dan sê, dis klaar nie. Met die woordjie van liefde het ons een groot probleem. Want jy weet, ons verstaan nie eindelijk wat die woordjie, wat het beteken, om lief te hê nie. Liefde is amper betekenlose woord, wat, kom ons sê, ek het die blauwbulle lief. Ok, ja, nee, ok, ek weet, wie van julle is die blauw lief vir die blauwbulle? Nie meer nie. Ok, so ons is nie nou meer lief vir die blauwbulle nie. Maar ek is lief vir chocolate. Wie is lief vir chocolate? Ja, sê. Ek is lief vir my vrou. Hoor jy my, Ruska? Ek is lief vir surf. Ek is lief vir visvang.
Ek is lief vir my man. Ek is lief vir blomme. Ek is lief om te eet. Ek is lief om te gym. Hoor julle die contrast wat ek probeer? Nou wat bedoel ons dan nou eindelijk wat ons sê? Ek is lief. Maar op een dag kom Jesus en hy sê, hoor mense, julle moet lief hê. Maar hy kom met hierdie gedagte van lief hê met 'n hele ander soort van om lief te hê. Hy sê dit is nie sommer net van om lief te hê nie. Om lief te hê moet jy agapei liefde hê. Nou agapei liefde was 'n woordjie wat almal geken het, maar wat in die woordeboek van daardie tyd geblêre was. Dit was nie iets wat sommer net gebruik was nie. En ook nie iets buite die konteks van, kom ons sê, in ons taal van die Bybel nie. Ja, hulle het alle ander woorde gehad van liefde. Jy weet, eros liefde, filio liefde, storge liefde, en so kan jy aangaan. So daar was soveel woorde van liefde wat uitgebrei was, waarvan ons net hierdie armsalige woordjie liefde het. In Afrikaans. Wat ek dink ons baie keer, ons het lief. Maar as ons nie kan lief hê met die agapei liefde, soos wat God bedoel het, ons moet lief hê nie, sal ons nooit by die begrip uitkom en nooit by die punt uitkom van lewe nie. Dis wat agapei liefde vir my en jou wil vertel. Om 'n liefde te hê soos wat God wil hê ons moet lief hê, bring lewe. Maar ons dink baie keer ons het liefde. Maar ons het baie keer ons skuldgevoelens lief. Ons het baie keer ons dankbaarheid lief. Ons het baie keer ons sentiment lief. Maar as dit nie met agapei liefde is nie, dan gaan ons in 'n lewe in waar daar net hartseer en te mekaarigheid in ons lewens is. Johannes 1 Johannes 4 vers 16 dan sê hy om God te ken, om God te leer ken en te weet wie hy is, sal maak dat ek weet wat liefde is. Maar die probleem is, dit vat tyd en effort en insig en deursettings vermoë om God te ken en te wil ken. Mense het nie meer die lus en die entoesiasme en kan ek dit maar nou vir julle so sê, dan kan julle verstaan, hy oef, om God te wil dien nie. Kyk maar net rondom jou, oor die algemeen is mense net laks. En dit word weer speel in elke aspek van ons samelewing. Van die huisgesin tot die gemeenskap. Hoekom? Want ons is nie by die bron van God nie. Ons is nie ingeskakel by die bron van liefde nie. Maar ek wil vir jou vanmôre vat, dat na 4 mites van liefde, waar ons glo wat liefde is, en wat eintlik ons op so dwaalspoor sit, dat ons lewe lyk eintlik al soos 'n, ek wil dit weer vir julle so sê, 'n verkleermannetjie op 'n smartiebos. Jy weet nou nie of jy lief is en of nie lief is nie, of jy nou wat ook al is nie. Want ons verstaan nie wat liefde eintlik is nie. Nou die eerste mite is, ek het sterk gevoelens. Baie van ons wil so graag dink dat liefde gaan oor gevoel. En een van die eerste goed, as 'n mens dink oor liefde met gevoel, is verliefdheid. Jesusie man, ek is so verlief. Wow, jy weet, dis daai dink van, is natuurlik om verlief te wees. Jy weet, ons allemaal het op 'n kol
dis hoekom jy getroud is, verlief geraak. Dis hoekom jy verhoudings was, omdat ons verlief geraak het. Maar ons dink dat dit liefde is, maar dis nie agape liefde nie, en daarom is dit nie liefde nie. Nou is dit die liefde, is dit baie belangrik, ja, maar, want verliefdheid bring, een kleurvolle, vrolijke blijdskap in my lewe. Het maak nie saak hoe slim jy is, het maak nie saak of jy een professor in filosofie of wat ook al is, en of een psychiater is nie. Kyk, as die gogga van verliefdheid jou vang, dan gooi jy alles die mekaar. Konings het al koninkryke weggeskryf. Slim mense het al dom besluite geneem oor verliefdheid. Nou hierdie verliefdheid ervaring bring baie keer 'n psigologiese, fisiese, sosiale dimensies en geestelike dimensie maak het wakker in my lewe. En dan dink ons, dit is my lewe, so hoor ons van baie keer van mense wat sê, oei, ek het my hele lewe lang gesoek om verlief te raak. Maar die probleem is, verliefdheid gaan verby. Wat liefde, daar in 1 Korintiërs 13 sê, liefde is een keuse. Ja, jy kan nie kies om verlief te raak, dit is so, dit kom so oor jou, maar daar is toch een mate van beheer daaroor, wanneer jy verlief raak. Want jy sien, ons kan nie altyd verlief bly nie, maar dit is 'n erotiese ervaring wat daar mee gepaard gaan. En hoor nou mooi, ek kan nie op my kinders verlief wees nie. Ek kan ook nie op my skoonma verlief wees nie, want sy is my skoonma. Dis ook om my skoonma altyd, haar hoof vervoermiddel sal altyd die besem bly. Hoor jylle, wat sê jylle? Dis 'n grap, maar hoor net in die. Liefde, kom en vra energie. Dit is nie verliefdheid nie. Liefde, kom en vra opoffering. Dit vra nie verliefdheid nie. Liefde, vra werk. Verliefdheid nie. Sy gehad het eendag gesê, hy sê, hy wil amper elke dag huil. As hy met dit te doen kry dat mense hierdie idee het, dat verliefdheid alles is. As verliefdheid net tot op 'n eind kan kom, sal die ware liefde na vore kom. Jy kan nie al jou verhoudings op romantiese gevoelens bou nie. Want weet jy wat sê Paulus? Hy sê, om op jou gevoelens te fokus, maak dat jou lewensbootjie op die rotse sal loop, want om op jou gevoelens te fokus en soek veel mense sê, ek voel ek wil die Here dien, of ek voel nie meer ek wil die Here dien nie. Ek voel vandag lus, maar ek voel nie meer lus nie. Ek voel verlief op jou, maar as ek jou verkeerd gekyk het, ek voel nie meer lief vir jou nie. Nou sê Paulus, as jou lewe so is, dan maak jy nie staat op die leiding van die Heilige Gees nie. Dus kan jy nie geestelik groei nie. Maar toe kom, gevoelens is misleidend. Maar die een dag is ek vir jou lottokaartjie gaan gee, wat sê jy 10 miljoen rand,
gewen het. Hoe gaan jy voel? Ek voel opgewonde. My volgende dag is ek vir jou lottokaartjie geef wat jy 2.50 gewen het. Ga jy nog steeds so opgewonde voel? Maar is 'n lottokaartjie. Jy sien, daarom kan ons nie ons lewens op instel op gevoelens nie. Dis 'n mite. Dan ga jy nooit by die ware liefde van God, die agape liefde van God uitkom nie. Die tweede mite wat ek met jou wil praat is, ek kan nie sonder jou nie. So baie mense bou hulle lewens in hulle liefde wat hulle dink rondom mense. En liefde is nie 'n gedwonge ding nie. Liefde is 'n keuse. Ek kies om by jou te bly. Of ek kies om nie by jou te wees nie. Wat jy sien, as jou ingesteldheid oor liefde is om by, ek kan nie sonder jou nie. Dan gaan jy voel, die een dag wil ek by jou wees, jy is okay. I can't live without you, but I can't live with you. Hoe baie van ons mense is daar? I can't live without you, but I can't live with you. Ek het jou so lief, maar ek wil jou net vermoor. Wat jy sien, as jy op 'n plek kom, waar jy sê, ek kan nie sonder jou nie, is jou liefde afhanklik van iemand om jou te vervul. En dit bring die probleem daarin, dat ek nooit op 'n plek sal kom, waar ek vanuit my eie drome, my eie visie, my eie ingesteldheid wat God vir my het, sal uitleef nie, want ek is afhanklik van iemand anderste, sy insig, sy visie, sy lewe. En daarom sal ons altyd op 'n plek wees, en almal van ons, ons hinke altyd na iemand, maak nie saak hoe sterk, hoe groot hy is nie, daai behoefte om by iemand te wees, want ons dink, dit is wat liefde is. Maar liefde sê, ek is mens in my eie wese. En omdat ek mens is in my eie wese, met my eie droom, met my eie visie van God, vanuit die bron uit, kan ek aan lief hê. Maar as ek afhanklik is, maar wat gaan gebeur, as daardie persoon, uit jou lewe uit wegpad gee. Ek wil vir jou 'n voorbeeld noem. Van 'n verhouding wat afhanklik is. Die eendag kom 'n persoon in 'n beradingssessie en sê vir jou berader, ek kan nie sonder my vrou en my kinders wees nie. Hulle is my alles in my lewe. Dis die taal wat ons praat. So jy moet my help dat hierdie verhouding net tip-top sal wees, want ek kan nie sonder hulle nie. En die volgende Sondag, dan stap hulle in die kerk in. En die ou kom met 'n ander dame in en dan vra jy, is dit jou sissie? Nee, dis nie my sissie nie. Dis iemand anderste wat ek ontmoet het. Wat jy sien, daardie persoon van wie jy so afhanklik was, was nou nie meer goed genoeg nie. Wat gebeur? Jy verplaas het net met iemand anders of iets anderste. En so gaan ons deur die lewe en doen soveel verplasings en ons dink dit is liefde, maar dit bring net meer ongeluk in my lewe, want ek verplaas het net met iets anderste en elke keer met soveel ander goed. En dit is hoekom, ek kan vandag vir jou sê, die moderne mens,
met soveel afgode sit in sy lewe. Die derde ding, wat die mythe is, ek gee alles. Ons sit baie keer op plekke in ons levens, waar ons dink om lief te hê is, dat ek alles sal gee, en dat ek by iemand is, wat alles vir my sal gee, en jy suig daar die persoon af, soos, het julle, toe julle kinders was, hulle moen gevat, en dan snij jy net die boonse stuk, en een squeeze jy om so, en jy suig om, dat al die sap uit is, en dit is wat ons baie keer met mense doen, ons gebruik mense, en ons sê ons is lief vir hulle, en ons dink is liefde, en ons squeeze hulle, en squeeze hulle, en squeeze hulle, tot hulle doorgesuig is, maar as hulle doorgesuig is, wat maak ons met hulle? Ons gooi hulle weg, of jy eet hulle op, soos jy hulle moen opgeëet het, maar dan dink ons, jy sê, en dan kan ons jy verstaan nie, want ek het gedog, jy weet, dit kan jy in parading, en dan kom die persoon en sê, ek wil nie meer my vrou hê nie, want dit is nie dieselfde vrou met wie getroud is nie. Hoekom is dit dieselfde vrou met wie getroud is nie? Nie, want in die begin het sy dit en dit gedoen, sy doen nie meer nie. So ek gaan aan met my lewe. Dis nie wat agape liefde sê nie. Agape liefde in so geval sê, God het my lief, soos wat ek is. Nie wat ek doen nie, soos wat ek is. En daarom moet ek mense lief hê, ongeag of hulle vir my gee of nie gee nie. En of hulle vir my doen of nie doen nie. Ek het daar die persoon lief, omdat hy of sy so is, en na die beeld van God gemaak is, soos wat daar die persoon is. Ouch. Die vierde een is, ek het jou lief, want jy gee vir my soveel, wat ek nodig het. Maar dan gaan jy net mense lief hê, totdat hulle vir jou genoeg gegee het, soveel so wat jy nodig het, en jou liefde gaan ophou. Nou, luister wat die Bybel gesê het, liefde het geen perke nie, liefde kan nie aan en af geswitch word nie. Maar ons doen dit, mense, ons doen dit, want ons sal 'n verhouding met jou bou, of het in die kerk is, en of het by die huis is, en of het in die wêreld is, net om goed uit jou uit te kry, en as ek klaar is met jou, dan switch ek die skakelaar af. En dit is nie liefde van God af nie, want liefde van God is, God het gekom en gesê, ongeag hoe jy is, ongeag, want jy vir my gee of nie gee nie, ek het jou mens soveel lief, dat ek my enigste seun gegee het, ongeag, dat jy kan leef. Maar ons het voorwaardes, wat ons het aan liefde. As jy, nou ek moet toch vir julle die grapje vertel, dis een van my trougrappe, hoor, wat ek altyd vertel, by trouwens. Die meisiekie, en die oukie, gaan trouw, en hulle staan daar so by die kansel. En die meisiekie sê vir die oukie, ek sal met jou trouw, op een voorwaarde. Nou maar kyk, as die mens, nou weer eens, as die mens verlief is, dan sal jy enig iets doen, nee, want dit gaan ons oor gevoel. En hy sê vir, enige iets my liefie. Sy sê nie, is reg. Solank as wat ons getrouwd is, gaan daar een boks onder die bed wees, maar jy mag nie daarin kykie. Ja, sekerlik, ek sal dit doen. Ek bedoel, want ek is verlief.
En so is hulle getrouwd, en die jare het voorbij gegaan. 10 jaar, 20 jaar, 30 jaar, 40 jaar. Nou op een dag, toe kon die oom dit net nie meer hou nie. Die tannie het nou oud geword, en sy het gaan besluit, maar sy gaan nou koek en thee saam met haar vriendinne, en die oom is alleen by die huis. En so, het nou sy in die skierigheid nou net die oor aan gekry, en hy gaan trek hy boks uit. En toe hy sy boks al uittrek, en hy boks al oopmaak, toe kry hy in die boks, 1 miljoen rand, en 3 doilies. Julle weet wat doilies, mos die lappies wat so gebruik word, ne? So maak hy my boks toe, en hy sit dit terug, en hy wacht vir die tannie om by die huis te kom. So kom die tannie by die huis, en hy sê, hoi my liefie, vir 40 jaar lang, het ek nooit in die boks gekyk, maar ek kon het net nie meer hou nie, en ek het gekyk. Maar vertel vir my, waarom mag ek nooit dit gesien het nie? Sy sê vir hom, weet jy my man, ek het 'n belofte gemaak. Elke keer, wanneer jy my kwaad maak, het ek 'n doilie gebruik. Hou dink, jessie, maar dan het het goed gegaan vir 40 jaar, net 3 keer kwaad geword. Jees, dis cool. Hy sê nie, maar dis baie mooi, hy voel soms so trots op homself. Hy sê, man, verduidelik vir my in die miljoen rand. Sy sê, nee man, dis al die toilies wat ek al reeds verkoop het. So ek wil net afsluit vanmorgen met hierdie story. Daar was een dag 'n boer wat die grootste wortel gekweek het en laat groei het wat jy nog ooit gesien het. En nadat hy die wortel gekweek was, vat hy dit na die koning toe, en hy sê vir die koning, koning, ek wil net vir jou sê, ek wil net vir jou baie, baie dankie sê, vir jou leierskap, vir jou omgee vir jou armes, vir alles wat gebeur, waar jy by betrokke is. En die koning is so diep geraak, dat hy vir sy mens gesê het, man, geef vir daar die boer een plaas. Maar so het een ander boer van hierdie hele story gehoor, en hy het gedink, ene, maar as hierdie ou een plaas kan kry vir wortel, dink net wat kan ek kry vir prachtige perd. En so het hy gegaan en die mooiste perd by, gekies, rings gekies, en na die koning toe gegaan, en vir die koning hierdie perd gegeen, maar die koning het toe sy motief vir haar gesien, en toe die hierdie persoon kom en die perd gee, toe sê die koning vir hom, Jesse, maar baie dankie vir die perd, tot ziens. Die verskil tussen hierdie twee boere was die motief van hulle hart. En ek wil vanmorgen vir jou sê, oor liefde, gaan bepaal, wat die uitkomst gaan wees, volgens die motief, wat in jou hart is. En ek wil jou uitmooi vanmorgen, dat, selfs God, dien jy, die Here, om te sien wat jy uit hom kan kry, of dien jy die Here, omdat jy werkelijk waar lief is vir hom? Is jy in verhouding met mense, omdat jy werkelijk vir hulle lief is? Of is jy in verhouding met mense, omdat jy een selfsugtige ingesteldheid het, teenoor mense? Ga maak hy saak vanmorgen met jou uit. Sodat ons werkelijk waar uit sal gaan en die sendingveld daar buitenkant kan beïnvloed. En as het so ver moet gaan om mense te vergewe
vergewe hulle. As het so ver moet gaan om te sê vir mense, ek het jou werkelijk lief, doen dit. Ons het een lewe, een kans. Ja, jy het ons so lief. Een liefde wat ons nie altyd kan verstaan nie. Een liefde wat ons dag dink het ons verstaan, maar ons verstaan nie. Wil ek volgend kom bid, Heer, dat ons werkelijk waar sal leer wat akapai liefde is. Heer, dat ons sal kom op een plek waar ons al hierdie mythes van liefde sal afsterf in ons levens. En dat die ware liefde van God in ons leven sal opstaan. Wil ek om bid vir oggend, dat ons so sal wees. En ek dank u vir die liefde, Heere, al verstaan ons het die, het u ons nog steeds soveel lief gehad, dat u seun gestuur het. Wil ons vir u dankie sê. Amen.